Hi, ek is Leandri van Baby Love en vandag gaan hierdie mamma praat. Hallo julle, dis Renée Schwelle van Sheen Publishing en vandag het ek met Leandri van der Berg gaan gesels oor haar besigheid en haar liefde vir haar besigheid. Ons gesels ook bietjie oor newborns en daai fase van aanpassing na die tyd. So kom kyk graag die volgende video saam. Baby Love is hoofsaaklik baba wraps en carriers. Ja, dit is my spesialiteit. Ek hou daarvan om dit te maak. Ek hou daarvan van die ontwerp van dit, maar die belangrikste van dit vir my is om dit aan 'n ma en 'n baba te kan gee, om daardie ma en baba dyad te strengthen, sterker te maak. En ook te help veral met die newborn fase, want dit is nogal bietjie oorweldigend soms. So ja, ek is daar om mamas en babas te help veral die eerste, om hoe sê hulle, the fourth trimester te survive. Die naam Baby Love is wat my ma my genoem het toe ek klein was. Ek was haar Baby Love. En so, ag jene, toe ek begin het, toe ek nog gedoula het en toe moes ek 'n naam kry vir die besigheid. En oral waar gelees het, hulle soos iets wat vir enigiets kan gebruik word. Jy moet 'n naam kies wat jy oor en oor kan gebruik, al verander jou produk. En op daai stadium was dit eers gewees die doula en daai ondersteuningsrol wat ek gegee het, maar toe baie vinnig oorgegaan, carried on into the wraps, en dit was vir my ook spesiaal, want die nabyheid wat ek met haar het, is wat ek met my ma gehad het. En ag, die spelling is maar net Google. 'n Bietjie gehelp met unieke spelling van Baby Love. Ja, wat maak dit spesiaal? Ek moet sê ek was net desperaat en het net nog iets probeer. Maar die oomblik toe ek haar insit en sy was 5 minute daar en sy was rustig en sy het geslaap vir 2 en 'n half ure, toe ek soos, hierdie werk. Toe weet ek nog glad nie hoekom dit werk of hoekom dit so goed is nie, maar hoe langer ek daarna begin kyk het en begin research het, want toe sien ek, okay, maar hierdie het die potensiaal om 'n goeie besigheid te word, en met hierdie haal moes research en posisionering van babas, het ek agtergekom op die wat hulle noem the fourth trimester en regtig net hoe belangrik daai nabyheid vir 'n baba is, weer eens om te transition van womb to world. Dit is regtig vir hulle oorweldigend in die begin en ons moet hulle safe place bly en hierdie is base camp en dit is wat hulle moet, vandat hulle gebore is, moet hulle weet dis hulle veilige hawe tot sy 'n tiener is en ander vrae het wat ek nie nou wil antwoord nie, maar ja, dan moet sy weet hierdie is waartoe sy kom, hierdie is waar sy terugkom, my bors, my arms sal altyd daar wees vir haar. En baby carriers in self is nie so cool ding nie. Dit is daai nabyheid wat spesiaal is en die carrier help net om die arms te spaar, want hulle raak nogal swaar. En baie keer paas ook, jy weet, paas voel, veral as 'n ma borsvoed, hulle voel hulle soos hulle is nie veel use nie. Maar die oomblik wat ek onthou hoe spesiaal dit vir Dion was om haar te dra, hy het gesukkel en hy het daai wrap geskel, want dis 'n tot hy die ringsling uitgefigure het en toe sy soos, okay, sy's in, trek styf, daar gaan ons. En dit was vir hom baie spesiaal om daai met haar te kon gehad het, want sy was nogal erg vir haar mamma. En toe sy so klein was, was dit vir hom moeilik om met haar te bond en tyd met haar te spandeer, want hy voel onhandig en dit was soos iets vir hulle ook gewees om ja, hulle switch moet ook aangesit word. En hy het nie skin to skin en hoe goed wat ons in die hospitaal hier doen. Ek meen, Korea, sy is nog gebore, dit het glad nie gebeur nie. Ek het haar 9 ure later vir die eerste keer weer gesien. Net want ek moes rus. Okay. 'n Baba wat die hele tyd gedra word. Raising secure children is raising independent adults. So om jou baba hier groot te maak, weet hulle hulle kan gaan in die wêreld in en hulle kan weer terugkom. Dit is nie 'n baba wat 'n insecure baba wil die hele tyd in die arms wees. 'n Insecure toddler wil die hele tyd in die arms wees. 'n Insecure teenager wil die hele tyd naby wees. En wanneer jy 'n kind secure grootmaak in wie jy is en in wie hulle is, het hulle daai vryheid om te beweeg, maar wanneer daar obstacles is, wanneer daar seer is, weet hulle waar om terug te kom. Ja, nee, jy sal nie 'n baba hê wat heeltyd in die arms wil wees en sy is nie meer so nie. Maar wanneer sy moeg is, wanneer sy siek is, wanneer sy nie lekker voel nie, dis wanneer sy kom en dis wanneer ek wil hê sy moet kom. Die ander kere mag sy maar bietjie inkleer en haarself besig hou. Dis alright. Okay, die Sleepy Dust en die carriers is maar dis twee goed eintlik. Ek bid gewoonlik oor elke carrier wat ek stik. Dan ja, al is dit twee woorde, al is dit, ek weet nie, die Heilige Gees lei 'n mens, maar ja, julle sal dink dis baie bid, maar dis gewoonlik ook waar ek kan stil raak met die Here is wanneer ek stik, want 'n mens raak bietjie in vervoering. En ja, so ek bid gewoonlik oor die carriers en dan maar omdat 'n baba naby is, hulle is veilig, hulle hoor daai van 'n hartklop wat hulle ken, wat hulle gewoond is aan en die beweging van mamma. Dis warm, dis donker, sounds are muffled. So hulle slaap baie makliker so dan, ja. Om 'n Baby Love wrap te kry, die stretchy wrap, kan jy bestel direk by my. Jy kan gaan via Facebook by Baby Love Carriers of via WhatsApp, dis 061 854 8900. Jy kan dit ook kry by Pikkies Boutique. Hulle is ook aanlyn beskikbaar by Kids at Preller in Bloemfontein, Mums Wonderland, Bloemfontein Baba Kliniek en Suster Ronel Ferreira verkoop ook my stretchy wraps. As jy die hybrid carrier, die buckle carrier of iets anders wil hê, gaan jy vir my direk moet kontak, want ek ontwerp self die prints op die carriers nou en ek hou daarvan om dit uniek te maak en te, ja, individualize. Okay, so ek is Leandri van Baby Love en hierdie was Mamma Praat. Gaan like op Facebook. Bye. Julle, baie dankie vir almal wat die page like en wat die goedjies share en saam met ons gesels. Dit beteken so baie en dit maak dat die gemeenskap vinnig groei in 'n gemeenskap waar ons mekaar help. Dis cool. Dis awesome. Jy kan 'n TV-presenter word. Ja, okay, so My betaal is dit reg en doen ek dit. Okay, so ek was Leandri, ek is Leandri. Ek is nog steeds. Okay, hierdie bors vir ons gedoen nou. Ek gaan nou Baby Love stop. Okay. Nee, dalk moet hulle hoor. Laat my te lag. Jy kan maar lag. Ek wil nie kyk nie. Jy moet net stil bly. Okay, wat hi, ek is Leandri van Baby Love en ek gaan hierdie mamma praat. Okay. Okay, so ek was Leandri, ek is Leandri. Ek is nog steeds. Nee, daai is bloopers, daai is bloopers. Jy kan begin as jy reg is. Okay.